Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en dat julle reg is om hierdie dag aan te pak. Ek moet net eers iets met julle deel. Weet julle hoe wonderlik is dit om op te staan en 'n verwagting te hê vir dit wat hierdie dag mag bring? Om te weet, dit is 'n nuwe dag. Dis die dag wat die Here gemaak het. Dat wat gister ook al gebeur het. Weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons vir hierdie dag. Here, in Jesus naam sê ek vir U baie, baie dankie vir U hand van rus oor ons deur die nag. Dankie Vader dat ons kon uitrus. Dankie dat U ons verfris en versterk het en dat ons nou hierdie dag kan aanpak, Here, met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Here, ek bid dat elkeen vrede sal hê in hulle harte deur hierdie dag. Nie vrede soos die wêreld gee nie, maar vrede wat alle verstand te bowe gaan in Jesus naam. Ek bid, Here, vir vreugde in hulle harte, vreugde wat van binne af kom, Here. Vreugde net soos God alleenlik kan gee. Asseblief, Here, ek bid dat elkeen sal krag hê in situasies wat voorlê. Ek bid vir wysheid en besluite wat geneem moet word en ek vra, liewe Here, in enige uitdaging wat voorlê, dat elkeen positiwiteit sal hê. Vader, vul asseblief elke boetie en sissa met moed vir hierdie dag in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elkeen sal beskerm en veilig hou deur hierdie dag, asseblief, Here. En dan vir elke leerling, Vader, wat skoolvakansie het, bid ek dat hulle 'n lekker vakansie sal hê, dat hulle sal goeie rus inkry, dat hulle sal verfris en versterk word vir wanneer die nuwe kwartaal begin, dat hulle met oorgawe die nuwe kwartaal kan aanpak en met albei hande aangryp. Asseblief, liewe Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.